Was hy hartlike goeiemôre broer en suster. Baie baie welkom vanoggend. Ek hoop regtig dit goed gaan met jou. Die lockdown is nog aan die gang. Dit lyk daarom asof daar so 'n bietjie lig aan die einde van die tunnel is en dat ons een van die dae so 'n bietjie meer kan beweeg, wie weet dalk bietjie kan braai. Maar ja, nee broer en suster, ek hoop regtig jy's veilig, ek hoop jy's gesond en ek hoop dat jy die Here se teenwoordigheid ook op 'n daaglikse basis beleef saam met jou gesin. Broer en suster, kom ons val sommer dadelik weg, kom ons word stil voor die Here. Aan hom wat op die troon sit en aan die Lam, kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, die Here is by jou en hy groet jou. As ek vir jou sê genade en vrede vir julle van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Broer en suster, ons tema van vanoggend is God in die storm, God in die chaos. God in die chaos, storm is ook maar chaos, maar jy sal die prentjie daar sien, God in die chaos. En ons gaan 'n teks lees wat ons in die week met een van ons dagstukkies gelees het, Psalm 93. En dit is nou soos met Psalm 13 so paar weke terug wat ons om in die week met 'n dagstukkie gelees het wat die teks my net nie wou uitlos nie en dat ons vanoggend dan weer by hom gaan stil staan. Maar voordat ons hom gaan lees, ons het nou in die week het ons twee verse gelees en ons het gelees hoe die psalmdigter daar binne in die golwe, in die seestrome of die rivierstrome onder die golwe is en die golwe al hoër raak en al meer bedreigend raak en dat hy daar binne in uitroep en dat die Here dat die Here hom sal help. En dan lees ons in die volgende vers dat die Here is soveel groter en geweldiger as die golwe. Met dit in gedagte wil ek, voordat ons die teks so 'n bietjie van nader beskou, wil ek net eers vir jou my eie rivier storie vertel. So 'n klompie jare terug toe ek net in Doringpoort gemeente gekom het, toe is so aan die begin van die jaar, dink dit was begin 2012, toe gaan ek vir my eerste ringskommissie vergadering en ontmoet die ring se dominees en ons sit na die vergadering is daar so 'n ringsbroederkring tipe van ding waar al die ringse predikante dan by mekaar is en bietjie saamgesels. Nou my idee in my kop was, ons gaan vergadering hou en dan gaan ons na die tyd lekker saam met die dominees koffie drink en ek daag ewe formeel daarop met 'n lang broek nogal, daarom so bietjie soos 'n dominee lyk, jy weet. En toe ons toe nou klaar vergadering gehou het, toe sê hulle nee, okay, ons gaan nou ry en ek dog okay, nee, ons gaan seker nou koffie drink op 'n ander plek of wat ook al en sê hulle nee, ons gaan Rodeplaas Dam toe. En een van die gemeentes is daar toe op daardie stadium betrokke by 'n roei akademie waar hulle jong mense uit die gemeenskap na toe stuur en ondersteun en ontwikkel. En hulle wil toe vir ons bietjie die rooi akademie gaan wys om te gaan wys waarmee is hulle besig en sê hoe kan ons help en ondersteun en ek het toe nou natuurlik niks hiervan geweet nie en kom toe nou daar aan en soos nee, maar dis oulik en nee, ons gaan nou 'n worsie braai en so aan, maar ons gaan ook bietjie roei. Nou die ander manne wat nou hiervan geweet het, hulle het kortbroeke saamgebring en plakkies en al sulke goeders en ek is daar met my denim. En hulle sê toe nee, ons gaan nou 'n bietjie roei en ons gaan nou 'n game speel in die water, waterpolo, roei polo of een of ander so ietsie. En so is ek soos nee, okay, maar kom ons doen dit. Waar is die roei bootjies? En ons stap toe so af en ons kom daar by die kant van die water en ons sien hierso is al hierdie canoes of wat ook al mense die goeters noem. En ek sien toe nou hierdie plastiek bootjie wat daar lê en ek sê toe dadelik vir die mense Ek weet nie of hierdie gaan werk nie, want dit gaan nie daarin pas nie. En ek vra toe nou maar wat is die weight limit? Wat is die gewigslimiet op hierdie bootjie? En hulle sê toe nee, dis 120 kg en ek so, okay. Dis baie oulik. Waar's die groter bootjies? En hulle is soos nee, hulle het groter bootjies, maar hierdie sal werk. Ek soos nee. Bring vir my 'n groter bootjie. En hulle bring toe 'n ander bootjie daaraan wat 'n bietjie groter is. Maar die gaatjie waarin die dominee moet pas is nog steeds nie ietsie waaroor ek nou regtig gerus is nie.
En ek vra toe maar wat is die hierdie weight limit en hulle sê toe ook 'n syfer. Ek gaan nou nie my eie gewiggie weggee nie en ek sê toe okay, maar bring vir my 'n groter bootjie. En hulle sê toe nee, dit is nou hy. Maar ek moet regtig nie bekommer nie. Daar's groot manne. Dit kan nie so erg wees nie. Daar's groot manne wat in hierdie bootjies roei en ek moenie komkommer nie. Ek sal daar inklim of ek sal daar inpas en hy sal my bo hou en alles. En ek sê toe maar wat gebeur nou as hierdie bootjie nou omval? Gaan ek dan nou kan uitkom? Ja, sê hulle nee, die boot is so gebou dat as hy omval, dan maak hy 'n lig bubbel of een of ander iets en dan spoeg hy jou van self uit. Hulle is so gemaak, jy moenie komkommer nie. Ek sê okay, nee, great. En so klim ek toe nou in die bootjie in, met my langbroek net so 'n bietjie opgerol, tot waar mens nou kan en toe ek in die boot sit, toe weet ek, hier's moeilikheid. En toe sê ek vir hulle, bel die ambulans, bel die helikopter, bel die Joseph Life, bel iets, want hier gaan ek nie uitkom nie. Want ek voel toe mos nou, hierdie ding is nie gebou vir mense met bobene nie. En hulle sê toe, nee man, jy is al reg gewees. En ek sê toe, okay, nou hoekom ons nou in die water? Nee, ons stoot almal in. En ag, sies tog, die meisie, sy's 'n professionele roeier en sy het spiere en alles. Maar ja, sy moes toe hulp kry om die dominee in die water te kry. Ek sê toe vir haar, sy moet net nie iets skeer as sy nou my instoot nie. En toe, maar eventueel is toe ons toe na daar in. En toe ons nou so begin roei en alles. En toe sê hulle vir my, moenie worry nie man, dit is soos fietsry. As jy eers jou balans het, dan is dit daar. En ek bewe so, ek voel of hierdie boot nou gaan omval. En ek skree vir hulle, hierdie is glad nie soos fietsry nie. En toe sê hulle nee, okay, maar kom ons neem net 'n foto van al die dominees in die water. En ek kyk toe verkeerde kant toe en ek moet toe so bietjie omdraai en roei so half na een kant toe en toe met die gedraaiery toe lê ek verkeerde kant toe en ek sien ooh, hier gat ek. En ja, toe is ek onderste bo. En nou is ek daar onder die water. Maar op vir die oomblik is ek toe nou nog eers rustig. Want hulle het ons al gesê, hierdie boot is so gebou dat hy gaan jou nou uitspoeg. Nou wag ek, hy gaan my nou uitspoeg. Toe kom ek agter, maar dit gebeur nie. En en ek begin toe nou half bietjie paniekerig raak en ek steek my handjie, maar nou is ek so half onderste bo, so nou moet ek my hand hier op 'n manier bo die water kry en ek is soos, "Hallo julle, ek verdrink. Kom help my nou." En eers dink hulle maar ek maak grappie en niemand kom nie. En toe begin hulle sien maar hier's nou 'n gespartel. En ek probeer hier met die roeispaan myself hier uit die boot uitkry en probeer druk, maar my bene is toe nou met die denim saam wat toe nou ook nat is, toe nou vasgesuig binne in hierdie boot. En toe dink ek nou maar weer hallo mayday, we are sinking. En eventueel toe hoor ek maar hierso is nou iemand wat kom help. Maar teen daardie tyd is ek toe nou al redelik paniekerig en die asem raak minder en dit raak nou wild. Want ek sit nou vas. En nou tipies daai storie as iemand jou kom help as jy verdrink, dan moet jy kalm bly. Anders verdrink jy die ou wat jou kom help, want die ou wat my toe nou kom help is toe nou die ou met die spiere wat nou ook 'n roeier is en hy probeer die boot hoog genoeg optel dat ek kan uitgly of wat ook al en hoe meer hy die boot probeer optel, hoe meer trek ek hom af sodat ek net my kop bo die water kan kry. Dat ek net vir 'n oomblik kan asem skep en dan kan ons weer verder stoei. En in die proses help ons eintlik mekaar nie en ek skeer sy hemp en ek druk hom af onder in die bodem in tot op 'n punt wat hy toe die ding hoog genoeg opgetel kry. Ek weet nie. En daai lugbabbel kom uit of wat ook al en toe is ek uit en ek is toe op bo die water en kom toe asem skep. En ek weet van tot vandag toe nie hoe lank ek onder die water was nie. Al wat ek nog die hele tyd voor my sien is 4 spierwit dominees. Wat hulle het soos lakens so wit geword van spanning oor die situasie. En wat ek wel onthou is dat my asem was 2 keer op. Dit was klaar. En in hierdie hele gespartel het ek nie eers water gesluk nie. Ek was uit asem na die tyd van die spanning en van die opgewondenheid en die stoei en wat ook al. Maar deur dit alles
het die Here met sy genade daar 'n wonderwerk gedoen. En ek is hom oneindig dankbaar dat ek daardie dag kon huis toe gaan met 'n nadenking en my vrou in die oë kon kyk en haar drukkie kon gee en sê vandag was amper die einde, maar ek is nog hier. En dat die Here my daardie dag regtig gered het met 'n wonderwerk en al die eer kom aan hom toe. Wat 'n wonderlike en 'n magtige Here dien ons nie. Maar broer en suster, ongelukkig is dit so dat daar baie sulke verhale is wat nie dieselfde eindig nie. Daar is ongelukkig reg oor die wêreld verskeie maniere, verskeie verhale waar mense in dieselfde simpel situasie beland en daar 'n vrats ongeluk gebeur en dan is daar tragedie in plaas van vreugde. Maar die vraag is dan, is die Here dan ook daar? Verander dit iets aan sy genade? Verander dit iets aan sy krag as die storie dan anders uitdraai? En in die storm of in die bootjie waarin ons onsself bevind op die oomblik, waar ons nou tydens hierdie hele krisis reg oor die wêreld almal maar ergens in 'n bootjie in hierdie storm is, op hierdie rivier is, op hierdie dam is, tussen die golwe is, weet ons ook nie wat die uitkoms daarvan gaan wees nie. Ons weet nie wat vir ons wag aan die ander kant van hierdie verhaal nie en wanneer hierdie stelsel op die ouene weer gaan terugkeer na die een of ander vorm van normaal nie. Ons weet nie wie van ons gaan siek word nie. Ons weet nie wie van ons gaan sieker word selfs al wanneer ons die virus opdoen nie. Ons weet nie wat met die ekonomie gaan gebeur nie. Ons weet nie wat in die wêreld gaan gebeur nie. Maar die vraag is dan, weet ons wie die Here is? En verander ons storm, verander die chaos waarin ons onsself bevind iets aan sy almagtigheid en sy genade en sy nabyheid. Psalm 93 help ons daarmee. Dit vertel vir ons dat ons op die Here kan vertrou en dat ons selfs al weet ons nie wat die uitkoms gaan wees nie, dat ons kan weet dat daar is in al hierdie chaos, is daar iewerste standvastigheid. So ek wil hê jy saam met my sal lees, ons gaan blaai na Psalm 93 toe. Ons gaan hom eers lees net in die 1983 vertaling en daarna gaan ons so 'n bietjie om meer letterlik vertaal en ons 'n bietjie skuif en net die letters of die woorde bietjie opskuif en bietjie onderstreep en so aan, dat ons iets van die oorspronklike struktuur ook net kan raak sien van hierdie ongelooflike gedig. Psalm 93. Die Here is koning. Hy bekleë hom met majesteit. Die Here bekleë hom. Hy omgord hom met krag. Die wêreld staan vas, dit wankel nie. En vas staan u troon van ouds af. U is van altyd af daar. Riviere het gedreis, Here. Riviere het gedreis, riviere het gedreun. Maar hoog bo die geraas van baie waters, hoog bo die golwe van die see, troon die Here in sy koninklike mag. U verordeninge staan baie vas. Heiligheid versier u huis, Here, tot in lengte van dae. Goed. Rus, as jy dan op die volgende skyfie kyk, dan gaan jy sien die woorde is so bietjie geskuif daar en so bietjie 'n meer 'n baie direkte vertaling vanuit die Hebreeus uit. En dan kan ons so bietjie beter sien wat hier aan die gang is en sien ons hoe mooi die psalm aan mekaar gewewe is en die goeders wat met mekaar praat en die beelde wat die psalmdigter gebruik. Die psalmdigter draai nie doekies om nie. Hy begin en hy sê Jahwe is koning. Jahwe is koning. En dis eintlik maar die tema van die psalm, dat Jahwe koning is. Hoog bo al die ander konings wat die volk in chaos sou dompel en heersers wat dink dat hulle iets weet en kan regeer. Hoog bo hulle almal is die Here koning. En dan sien ons dat hy is met hoogheid beklee. Hy het nie net 'n koningskleed aan nie. Hy het nie daai jassie wat ons, jy weet, die kleed wat ons sien in die prentjies waar die koning oor sy skouers hang en nou iets sê van die mag wat aan hom gegee word nie. Hy is met hoogheid, met majesteit beklee, bo enige ander koning. En dan word dit weer beklemtoon, beklee is Jahwe. Hy sê hy omgord hom met mag. Nou die beeld wat ons hier kry is die van 'n krygsman wat sy gordel aansit. Onthou die wapenrusting wat ons lees in Efesiërs 6. Het ook 'n gordel, nê, dat die gordel
wat om sy lyf is, is nie net die gordel waaraan sy wapens hang nie. Dit is nie net 'n teken van mag nie. Hier word hy omgord homself met mag, met krag. Daar is niemand wat meer mag het as hy nie. Hy is die krygsman wat gereed staan en hy het nie net wapens waarmee hy beklei nie. Hy het al die mag. En dan sien ons dat hy is nie net die koning en die krygsman nie. Hy is ook die skepper. Hy is die een wat die wêreld gevestig het en dit kan nie beweeg word nie. Hy is die een wat standvastigheid verleen aan die wêreld, aan die skepping. Dit is hy wat dit in stand hou. Dan in die volgende vers, dan lees ons dat hy dan op daardie gevestig standvastigheid uitbrei en hy sê, gevestig is u troon, van ewigheid af is u. Daar is niemand wat die Here kan onttroon nie. Daar is niemand wat die Here se koningskap van hom kan wegneem of hoër as hy kan wees nie. Hy is die een op die troon en hy regeer. En dan lees ons dat hy is van ewigheid af daar. Daar is met ander woorde nooit 'n tyd in die geskiedenis, maak nie saak hoe op of hoe af of hoe swaar of hoe goed dit gegaan het nie, wat die Here nie geregeer het nie. Hy is die een wat van altyd af daar is en nog van altyd af, nog van voor die skepping af, dit alles in sy hand hou. Dan hier in die middel van die psalm, dan roep die psalmdigter uit en hy roep uit, O Jahwe, die riviere het hulle verhef, die riviere het hulle donderende gedreun verhef, die riviere het hulle verhef, hulle vernietigende branders. En ons kry hierdie idee van hierdie rivier of daai white water rafting, hierdie daai rapids, nê. Die ander vertaling vertaal dit met seestrome, maar wat dit ook al kan wees, hierdie is groot waters wat opbou en ons hoor hierdie opbou, nê. Eers hoor jy hierdie geluid van hierdie golwe wat opbou en dan hoor jy dat dit is nie meer as golwe nou, dit is nou 'n donderende gedreun en dan sien ons die vernietigende branders. En dit, broer en suster, is daar waar ons met die psalmdigter kan identifiseer. Dat ons in hierdie tyd en tye hierna of tye hiervoor, wat ook al jou persoonlike omstandighede is, dat ons iets hiervan kan beleef. Van golwe wat net hoër word en hoër word. En dit voel asof daardie golwe ons net meer en meer bedreig. En asof dit ons wil oorweldig. En dit raak oorverdowend, dit raak oorweldigend, hierdie vernietigende branders. En sien ons hierdie herhaling, hierdie opbou van hierdie golwe wat net hoër en hoër word. Maar dan is dit asof daar hierdie stilte kom en daar is en dan is kom die Here in die prentjie in. En ons lees meer as die gedonderende gedreun waarvan ons nou net gehoor het, meer as die groot waters waarvan ons nou net gehoor het, meer as die geweldige branders, meer as dit, is Jahwe geweldig in die hoogte. Die Here is geweldiger as enige iets wat ons met ons oë hier op aarde kan sien. Ek kan nie help om te dink aan Jesaja 40, as dit in die dagstukkie ook daarna verwys, wat sê, wie is dit wat die waters van die aarde in die holte van sy hand afgemeet het? En nou dink ek weer aan daar in die dam, in Rodeplaat dam, waar daai bietjie plat water vir my oorweldig het, maar dink ek ook aan daar in die see, as jy dink jy gaan nou lekker swem en dan net as jy dink jy het hierdie stelsel nou onder beheer, dan slaan daai golf jou dat jy bollemakkiesie, hoe sê mense daai woord, oor en oor slaan en hoes en proes sink met brandende oogies en sand in jou oë en in jou ore daar uitstorm en besef maar hierdie see is groot en geweldig. En dan lees ons in Jesaja 40 dat ons Here is so geweldig dat hy daardie geweldige, onmeetbare waters in die holte van sy hand afgemeet het. Het gegaan het, hier is, ons maak nou die aarde, hier water is seker genoeg. En dat hy soveel groter as dit is. Meer as die donderende gedreun van groot waters, van die geweldige branders, is Jahwe geweldig in die hoogte. Dit kan ons weet, broer en suster, ons Here is geweldig. Dit is my so mooi woord. En in die laaste vers, dan sê hy, u getuienisse is baie standvastig. O, ek het iets vergeet. Hierdie woordjie wat ons in vers 3 kry, wat ons met riviere vertaal, Nahar,
is ook die Hebreeuse woord wat een van die God van chaos se name is. Die God van chaos se naam was Yamnar en hy is met ander woorde, hier sien ons die beeld wat die psalmdigter gebruik het. Het gaan met ander woorde nie net oor die rivier nie, dit gaan nie net oor die fisiese bedreigings nie, dit gaan ook daaroor dat die Here selfs nie net groter en geweldiger is as die chaos wat ons beleef nie, maar dat hy ook groter en geweldiger is as enige een van die gode, enige iemand wat probeer om aanspraak te maak op mag. Die Here het selfs die mag en is geweldiger as Nahar, geweldiger as die God van chaos. So groot is die Here. Dan lees ons in die laaste vers, die getuienisse is baie standvastig. Hierdie getuienisse is, ons hoor iets van die Engelse woord van decree of uitvaardiging, is baie standvastig. Dit wat die Here sê en oor hom gesê word, is standvastig. En hier kry ons weer die beeld van, onthou wat ons net gehoor het, dat die Here se troon is standvastig. Hy verleen standvastigheid teenoor, in kontras met die chaos van Nahar, die chaos van die riviere, die chaos van die seestrome, die chaos van die golwe, is die Here standvastig en kan ons op hom vertrou. En dan herhaal hy weer die bekleë beeld as hy sê, heiligheid versier u huis. En dan begin hy, of eindig hy waar hy begin het. Het begin met Jahwe is koning en nou eindig hy by Jahwe vir ewig. Jahwe vir ewig. Broer suster, ons kan daar uit die psalm uit sien, en jy kan dit daarby skyfie sien, hy is die koning, hy is die krygsman, hy is die skepper, hy is van altyd af daar, hy is die een wat die orde kan herstel, wat bo al die chaos is, en die mag ook daaroor het, hy is tot in alle ewigheid daar, hy is van altyd af daar, en is tot in alle ewigheid daar. Nou broer en suster, is my vraag, of glo ons dit? Glo ons dit regtig? Glo ons dit genoeg, dat selfs al gaan hierdie hele pandemie totaal en al suid, selfs al gebeur dinge nie soos wat ons graag dit wil hê, dit moet gebeur nie, selfs al gebeur daar nog verskriklike dinge, voordat dit beter gaan, glo ons dat die Here geweldig is, glo ons hierdie lysie, dat hy die koning, die krygsman, die skepper is, dat hy van altyd af daar is, en vir altyd daar sal wees, dat hy die een is wat die orde kan herstel, en sal herstel. Glo ons dit genoeg, om aan te hou, om aan hom vast te hou, selfs al werk dinge nie uit, soos wat ons graag dit wil hê nie. Selfs al verdrink ons, onder die golwe. Maar die punt is, broer en suster, die Here het ons, selfs al oorweldig die golwe ons, selfs al oorweldig die tragedie ons, het die Here ons nog in sy hand, en kan niks ons van die Here se liefde skei nie, selfs nie eers die dood nie. Daar's 'n lied wat regtig een van my all time favorites is, as mens dit so kan noem, van 'n groep met die naam van Life in Your Way. Ek wil jou toch net waarsku, as jy nuuskierig is, moet dit dalk nie gaan opsoek nie. Dit is nogal 'n harde liedjie, en jy gaan dalk net skrik, as jy nie van harde muziek hou nie, dan moet dit eerder nie gaan opsoek. Maar, die woorde van die liedjie, verduidelik iets van die gevoel, en iets van die beelde wat ons nou gehoor het, en van die vraag wat ons nou vraag. Van of ons belewenisse iets aan die getrouheid van die Here verander, of ons lyding en of ons twyfel iets aan die grootheid en die getrouheid van die Here, die geweldigheid van die Here verander. En die vraag of ons hom genoeg vertrou, en wat doen ons selfs binne in daardie situasies? Ek wil die woorde vir jou lees. Jy gaan dit daar op jou skerm sien. Hy sê op 'n stadium in die liedjie, sê hy, upon my arrival, I either learn to swim or drown. As I struggle for air, I see only water. And I reach for anything as I cry for help. I feel my body growing weak, slipping away. It occurs to me that my cries are worthless. Acknowledging death, I no longer mourn my own loss.
and I begin to sing praises to the one that has me here. As I sink to my salty grave, I drown, no hand to reach for, no ear to listen. En dan breek die musiek uit en dan sing hulle uit volle bors. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Broer, suster, vertrou ons die Here so, dat ons selfs in daardie situasie, selfs daar waar dit volgens ons oogpunt, volgens ons perspektief lyk asof die golwe het nou oorwel, het ons nou oorweldig, dat ons daar kan sê, selfs al is ek daar alleen, selfs al is ek, is daar niemand na wie ek kan uitroep vir hulp nie, dat wat ek daar doen en die manier hoe ons in daardie situasie optree, die manier hoe ons daar oorgee aan die Here, dat dit sy naam sal groot maak. Natuurlik gee die Here vir ons gawes en talente en krag om dinge mee te doen en passies wat ons goeders wat vir ons belangrik is, en hy gee vir ons gesonde verstand. Dit beteken, ander woorde, broers en susters, dat ek nie sê ons moet nou oorgee en sê ja, die Here sal in elk geval, so ons kan hom maar oorgee en ons kan hom maar net doen en dit, wat gebeur sal gebeur. Nee, die Here gee vir ons verstand. Hy gee vir ons talente, gawes, krag in ons lywe om dinge te doen en dat ons alles in ons vermoë moet doen en dit so op 'n manier doen dat dit sy naam groot maak. Maar glo ons hom genoeg. Vertrou ons hom tot by die verste ekstreem, dat ons rus en vrede kan vind in die feit dat sy krag vir ons genoeg is. Dat daar waar ons kragte ophou, dat hy juist daar die sterkste is. En dat maak nie saak wat gebeur, ons weet nie wat die uitkoms kan wees nie. Dat ons, wat ons ook al doen, dit so sal doen, dat dit 'n sweet, sweet sound sal wees in sy ore. Dat hy het ons ook daar, sê, I begin to sing praises to the one that has me here. Hy het my in sy hand, selfs daar onder die water, onder die kanoe, daar het hy my ook. Nou suster, hierdie woorde wat die psalm gebruik, en die kombinasie daarvan en die groepering daarvan, het my so bietjie laat wonder in die week, dit klink so half bekend, asof dit op 'n ander plek ook so bietjie by mekaar gegooi is. En as ons dink aan Paasfees, ons is nog steeds in Paastyd, hierdie is eintlik die laaste Sondag van Paastyd, volgende week is dit Hemelvaart en dan begin ons met Pinkster. En ons dink nog in hierdie tyd in Paastyd aan die mag van die Here, die opgestane Here. Dan kan ons nie anders nie as om te hoor en te weet dat hierdie woorde ook vir ons waar is, omdat ons weet wie die Here is, omdat ons die opgestane Here Jesus ken, die een aan wie al die mag toekom. En dan lees ons in Openbaring 1 vanaf vers 12, as Johannes die Here Jesus daar ontmoet, dan lees ons hierdie woorde en dan begin Psalm 93 so half terugkom in ons koppe as hy die Here Jesus beskryf. Vers 12: Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. Toe ek omgedraai het, ek 7 goue staanlampe gesien. En tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Die hare op sy kop was wit soos wol, soos sneeu, en sy oë het soos vuur gevlam. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei en sy stem soos die gedruis van 'n groot watermassa. In sy regterhand het hy 7 sterre gehad en 'n skerp swaard met 2 snykante het uit sy mond gekom. Sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees nie, dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Hoor jy Psalm 93? In hierdie woorde, wanneer die skrywer, wanneer Johannes, die Here Jesus, God self, die opgestane lewende Here beskryf, dan sien ons die geweldige God. Sy stem is soos die gedreun van 'n groot watermassa.
Hy is beklee met heerlikheid. Hy is die krygsman wat oorwin het. Hy is die een wat was en wat is en wat kom, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Broer en suster, dit is in wie se hand jy is. Kom ons bid saam. Here, ons is absoluut oorweldig. Vanoggend nie deur die golwe van die rivier of van die see, die Here, maar deur die grootheid, deur u geweldigheid. U is en sal vir altyd wees. En ons aanbid u, Here, as ons koning, ons skepper, ons krygsman, ons Here, die God bo alles, die begin en die einde. En ons dank u, Here, dat ons in u hand is, dat u vir ons vashou. En selfs daar waar dinge nie uitwerk soos wat ons wil hê dit moet uitwerk of dink dit moet uitwerk nie, selfs daar beskerm hy ons. Selfs al tref die grootste tragedie ons, selfs daar het hy ons. Selfs al moet ons hierdie lewe groet, weet ons dit is nie die einde nie. Wat ons weet, u gee vir ons die lewe. Dankie Here dat ons daaraan kan vashou en kan weet dat niks ons van u liefde kan skei nie. Ons wil aan u al die eer bring, want u is waardig om geprys te word. Amen. Goed, my suster, kom ons dien dan ook nou die Here met ons dankoffer. Weer eens wil ek vir jou dankie sê vir die manier hoe dat jy ook in hierdie tyd in moeilike omstandighede aanhou om die Here ook op hierdie manier te dien. Die opsies is daar, jy sal die skakels in die beskrywing onder die video sien en dan weer eens ook ons katekese les, ons junior katekese is op die webtuiste, maar die skakel sal ook onder in die video wees. Kom ons dien dan ook die Here met ons lofoffer en hoe kan ons dan anders as om hom te wil besing met die oorwinningslied. Kom ons sing saam. Halleluja, loof om prijs.
Amen.